Goed, goeiemôre. Dit is dan 5 Julie vanmôre 2024, lesing 57 van die Groot Johannes Evangelie boek 1. En ons het nou gister opgehou waar Yeshua vir hom sê ons gaan nou eet in die oostelike vleuel van sy kasteel. Jy sê maar daar bestaan nie 'n oostelike vleuel nie. Hy sal vir 200 jaar nie meer daar nie. Toe sê Yeshua, nou kom ons gaan. Nou ons het nou daar opgehou. En die opskrif van hoofstuk 61 is 'n wonderwerk maak nie die gees vry nie. En dit is waar en alles in alles is wonderwerke kan 'n mens eintlik slegs doen waar mense al reeds bekeer is. En dan is dit nie 'n oordeel vir hulle nie. Daarom is hierdie wonderwerke wat so kampstig gedoen word by mense en alles is oorverblindery en skyn nie iets wat goed is nie. Ons was nou gister by die hof gewees, ek en Amelda en nog iemand, en daai een swart prediker wat gevlug het hier nadat hy verskriklike dinge aangevang het, bedrog en allerhande skyngeneesings en goed met vrouens gedoen het, onnoembare goed. Hy is toe nou daar in die hof. Maar duisende van hulle staan in daai straat. Jy kan glad nie in Skoemanstraat ingaan nie. En dit is 'n gedreun sang en te kere gaan en gepreek en geraas. Want hy word nou verhoor. So, hierdie mense het hulle op loop laat neem. Maar as meestal swart is. Deur hierdie skynwonderwerke. Absolute belaglikhede. En hierdie ou het so magtig en kragtig geword van geld wat hy gein het, dat hy seker kan tel onder die rykste evangelis in die land. So, die goed is nie van Vader af nie, ek dink ons weet dit daarom, en die goed is van die Satan. En dit bring dan ook, dat mense dit sien, en omdat dit vir hulle gesê word, dit kom van Vader af of van God af, dan wil hulle niks met godsdienst te doen heen nie. En dit is nie so nie, dit is die vals ene, die een wat as alternatief daar geplaas word, om jou en my dan heeltemal van die geestelike los te maak. Maar dit was nou net so terloops. Ons sê nou, ons gaan nou saam met hulle, en ons lees as volg. Toe hy op die eerste verdieping aankom, sien hy onmiddellik die voorspelde vleuel, hardloop vol verrukking deur die groot geopende deur na binne, gaap die grote saal aan en slaan van verbasing flou neer. Dadelik haas die wit geklede jongmanne nader, help hom oorent en versterk hom. Nadat hy effens tot verhaal gekom het, tree hy na my toe en vra met 'n stem wat bewe van uiterste verbasing. Meester, ek smeek u, oortuig my tog nou dat ek wel wakker is en nie droom terwyl ek in 'n diepe slaap is nie. Yeshua sê vir hom, jou vraag laat dit skyn asof jy meer slaap as wat jy wakker is. Nietemin, jy is helder wakker en dit wat jy sien is die harde werklikheid. Buite in die boord het jy self vir my gesê dat jy verneem het dat ek die ou huis van Josef waarin Israel nou woon, omdat dit aan haar behoort, in 'n oogwink volkome hernie het. Nou, as ek daar die hele huis kon herbou, behoort ek toch ook in staat te wees, om Esau se ou vesting te hernie. Die handelaar sê, ja, dit is alles goed en wel, maar dit bly ondenkbaar dat 'n blote mens so iets kan regkry. Meester, luister na my, as u dan nie 'n profeet soos Elia is nie, dan moet u minstens 'n aartsengel in menslike gedaante wees, of miskien selfs Jahwe self, want sulke dinge is net vir Elohim God moontlik. Yeshua sê, ja, as dit nie vir die teken was wat jy gesien het, sou jy my ook nie geglo het nie. Nou glo jy weliswaar ja, maar nie met vrymoedigheid nie. Ek bedoel, hy glo nou, maar is onder erge dwang, wat hy dit nou erken. Ten einde jou met vryheid van gees, van harte te laat glo, sê ek nou vir jou, voorwaar dit was nie ek nie,
Maar hierdie jong manne wat dit gedoen het, Elohim die Vader het hulle die krag daartoe verleen. Vra hulle gerus hoe hulle dit vermag het. Die handelaar sê presies, ek het buite al vir Jonael gevra wie hierdie wonderbaarlik mooie jong wesens is en waar hulle vandaan kom. Maar sonder om my vraag te beantwoord, het hy my eenvoudig na u verwys. In u teenwoordigheid, vreemd genoeg, het my navraag my skoon ontgaan en het ons gesprek 'n heel ander koers ingeneem, soos ek my in u verdiep het. Nou herinner ek my die saak weer en sou graag van u 'n verduideliking wou hê oor die oorsprong van die pragtige jong mense. Yeshua sê vir hom, om jou nie langer in die duister te hou nie, sê ek vir jou dat hulle engele van Jahwe is, as jy dit wil glo. As jy dit nie so wil aanvaar nie, dink dan wat jy wil, solank jy hulle net nie as demone of dienaars van Satan beskou nie. Sê die handelaar, meester, o meester, wat is dit toch met my? Nou net het ek jy gevra of ek wakker is, en of ek in my slaap droom, maar nou wil ek weet of ek hoegenaamd nog leef. Sulke dinge kan toch nie werklik op hierdie aarde gebeur nie. Yeshua sê vir hom, o, inderdaad is jy springlewendig. Ek het maar net jou geestes oog geopen, sodat jy nou ook die hemelse geeste kan sien. Maar genoeg vrae vir eers. Dis tyd vir middagete. Alles is gereed, laat ons nou oorbeweeg na die etenstafel. Nou die analogie hier is, net soos wat Vader die geestelike huis van die dogter van Sion gaan oprig aan die einde van die tyd hier in Suid-Afrika, of hoe hy al reeds besig is om die huis op te rig, en ons al reeds die voedsel van die hemele geniet, soos vanoggend se lesingkie onder andere, so gaan hy ook vanaf daardie huis gaan die mense na Babylon toe moet gaan, na hierdie Esau kasteel, en die woord bring, en het gaan iets wat moeiliker wees, want daar die mense is allemaal rationele mense, hulle werk in hulle verstand, en hulle is nie in hulle harte nie, soos hierdie man, hy is een sakeman, 1 en 1 is 2, en aan geestelike goed het hy nooit geglo nie, hy paas sommer uit hier so, van skok, toe die ding nou daar voor hom is, hoekom? Want sy verstand kan het nie verklaar nie. En wanneer die verstand die ding nie kan verklaar nie, dan het hulle geen ander verklaring nie. En dan, soos by hierdie ou, dan word hy net flauw. Nou, Yeshua wys hoe hierdie met hierdie ouens te werk gegaan moet word. Maar hy sal sy engele by ons hê, om sy leer vir ons te aan te bied binne in hulle harte. En hierdie nuwe vleuel wys op eerstens die ooste kant, die krag, maar dit is ook verwysend na die nuwe leer wat ons vir hulle sal bring. Nie die ou leer nie, want die ou leer wat die Bybel nou is, het nou al so verdraaid geraak onder die regdenkende mense in die besigheidswêreld, dat hulle niks meer daarvan wil weet nie, waarvan die Rooms-Katolieke en die Protestante albei groot aandeel het. Maar nou met hierdie nuwe leer, wat ons kan sê is van Yeshua direk, die nuwe Jerusalem wat neergedaal het, sal ons dan in hierdie oostelike vleuel 'n nuwe ete aanbied vir hulle. Nie 'n ete van wat hy gehad het, al sy vrugte en goed wat in sy store was nie, en al die dinge wat hy voorberei het vir Yeshua en sy gevolg nie. Maar 'n hemelse geestelike ete, dis wat ons nou gaan lees in vers 9. Nou sê die handelaar, goed, goed, maar ek glo nie dat ek veel sal kan eet nie. Ek is oorstelp van verwondering. Dis een wonderwerk op die ander. Vanoggend nog sou ek so iets nooit kon geraai het nie. Die gebeure volg mekaar te vinnig en te onverwags op. Dis maar pas 3 ure gelede dat u my boord uit Sigar betree het. En wat het nie alles in 3 ure gebeur nie? Ongelooflik, maar waar? Maar wie sal het glo, behalwe hulle wat het self gesien het? Al sou daar ook 1000 ooggetuies wees wat dit wou bevestig.
Meester, meester, grote meester, deur Elohim self onderrig en gelei. Ek glo dit omdat ek dit met my eie oë sien. Maar ook al vertel julle dit aan duisende, sal hulle weier om dit te glo. Boonop sal hulle hulle vererg en die vertellers vir onbeskaamde leenaars uitmaak. Moet dit liewer nie verder rond vertel nie. Dis te wonderbaar. Wie het al ooit so 'n fantastiese saal gesien? Dit lyk asof die mure, en as terwyl ons dit lees, dat ons dink aan Openbaring 20 van die nuwe Jerusalem, hoe lyk dit binne-in? Baie ooreenstemming. Dit lyk asof die mure suiwer edelstene is. Die plafon is van goud, die vloer van silwer, die onderskeie tafels van jaspis, hyasint en smarag, die rakke van goud en silwer, die drinkgerei van die suiwerste diamant, en die borde is die fynste vuurrooi robyne, die stoele van edelmetaal met dieprooi bekleedsel, en die kos en drank het 'n hemelse geur. En dit alles in sê maar 3 ure? Nee, dis meer as ongelooflik. Nou, ek moet tog hier oor die edelstene net dink hoe wonderlik dit is, omdat ek op 'n diamantdelwery groot geword het. As jy 'n diamant so groot soos jou pink, pinkie vinger se naal kry, dan is almal in vervoering. Praat daar lank daaroor, oor hierdie pragtige diamant. Hier is bekers waaruit hulle water of wyn gaan drink van diamant. Borde van rubyn. Rubyn in ons land kry jy, kry dit saam met diamante, maar dit is 'n minderwaardige steen, is eintlik baie bros. Werklike rubyne word net eintlik in Indië gemyn. Nou, hom kry jy ook net so groot. Miskien 'n bietjie groter. Maar hier het jy 'n hele bord waar jy eet wat van opregte rubyn gemaak is. Ek wil jy kan nie dink hoe wonderlik dit moet wees om sulke goed te kry nie. En mense moet nie vergeet dat waar ons vandaan kom, waar ons was voordat ons vleeswesens geword het, was daar ongelooflike, wonderlike en presies sulke dinge beskikbaar. As jy die boeke gaan lees wat Vader aan Jakob Lorber geopenbaar het, hoe dit lyk op Saturnus, hoe dit lyk op die planeet son. Die son is 'n planeet, is nie 'n brandende bal nie. Die atmosfeer van die son brand, ja, maar hy gee 'n sagte lig na binne toe. As jy gaan lees wat se wonderbaarlike tempels daar is, hoe dit daar binne lyk, dan is dit hierdie dinge wat daar is. En dis wat ons aan gewoond was. Nou kom ons aarde toe en ongelukkig vind jy hierdie goed nou net in die ryk vername en meestal goddelose mense se huise. Daarom wil Vader dit nie hê dat ons elke dag met hierdie goed moet saamleef nie, want as dit te goed gaan met ons en ons te welvarend is, dan sal ons nie na hom soek nie, want dan het ons hom nie nodig nie. Maar in die hemelse vlakke, in die hemelse sfere, vooral in die materiële sfere, die planete wat ons as sterre liggies sien, as jy daar opkom, sal jy die mees wonderbaarlikste paleise sien, wat binne net so versier is, en daai mense leef 'n lewe wat jy jou nie kan indink nie. Maar hulle word ook kans gegee, hulle kan nie eintlik verder gaan nie, hulle sit daar vas, hulle is baie gelukkig. Maar as gevolg van die val, het hulle nou in hierdie materiële ryk beland, maar om uit dit uit te kom, kan hulle gaan en hulle self aanbied om na die aarde toe te kom, 'n pad van lyding en swaar kry deur te gaan, en dan kan hulle na die heel hoogste hemele gaan, waar hierdie goed ook teenwoordig is, maar alles in geestelike vorm, wat ons nie eintlik verstaan nie. Hoe lyk 'n geestelike bord? Hoe lyk 'n geestelike dier? Geestelike plant? Ons weet, die plante gaan nooit dood nie, die gras verwelk nie,
Daar is altyd vrugte aan die boom, as jy een afblik is daar dadelijk groei een aan. Dit weet ons al uit die Bybel uit. Maar ons kan dit nie vir ons indink nie, en dit is waar jy in hierdie nuwe openbaring ons gaan vat. Terug na hierdie groot huis toe wat ons eens verlaat het, wat so ongelooflik lang terug is tye, dat ons dit nie kan eers met ons verstand bereken nie. So, moenie dink dat hierdie goed nou iets vreemds is nie, is nou vreemd omdat ons geheue weggevat is. Alle herinnering aan hierdie tye is weggevat, wat nie allemaal van ons was in sulke plekke nie. Ander mense was in baie erger plekke, hulle deur die skeppings gekom om die siel te suiwer, en Vader wil die herinnering aan die goed nie vir die mens gee nie, want het sal die mens belemmer in sy lewe nou, hierdie kort 70-80 jaar lewe van ons. Daarom is dit goed dat alles weggevat word, van die mense wat in die hemele was, voor hulle hierna toe gekom het, en van die mense wat in die duisternis was. En dis hoekom ons hierdie pad moet loop, en dis hoekom hierdie pad swaar is, en dat ons nou in Wendy's bly, en met, amper wil ek sê, plastiese messe en virke moet eet, nie hierdie goed wat hulle nou vir hulle het nie. En dit bring alles mee dat die siel gesuiwer gaan word, om eendag hierdie goed te ervaar in die hemelse toestand. Meester vers 10, U moet Elohim self wees, of dan gewis ten minste Elohim God se seun. Yeshua sê vir hom, voorwaar, so is dit. Maar laat ons nou eet, na afloop van die maaltyd gaan jy nog baie hoor. Voor ete wil ek echter niks meer sê nie. Kyk net hoe baie daar is wat honger en dors het, terwyl dit vandag juist buitengewoon warm is. Laat hulle nou eers hulle dors les en hulle honger stil en hulle liggame volkome versterk, waarna ons weer aandag aan die geestelike sal skenk. Einde van die hoofstuk. Baie kort hoofstuk, maar ook een baie krachtige hoofstuk van wat daar gebeur het en wat het vir ons beteken. Weer eens terug verwys na die tempel wat in Esegiël se laaste hoofstukke beskryf word, die oprichting van die innerlike tempel. En die hartseer is dat hierdie tempels wat opgerig gaan word aan die einde van die tyd waarin Yeshua kan werk, moet skoon en suiwer waarheidsgetroue tempels wees. Want ons moet nie vergeet nie, dit is die hoofrede hoekom Yeshua na hierdie ou gegaan het. Omdat hy die waarheid lief gehad het en omdat hy armes versorg het. Dit is die sleutel. En as die persoon nie bereid is om dit te doen nie, getuig dit dan van 'n verharde hart, wat ook nie die waarheid gaan vat nie, al word dit vergesel van wonderwerke. Hulle sal dit net nie vat nie. Hulle sal allerhande maniere uitdink om dit net weg te wens en weg te redeneer. As jy vandag sien hoe hierdie libdioote, dis nou 'n idioot wat 'n liberalis is, as jy sien hoe hulle glad nie in staat is om waarheid te hanteer nie, glad nie. Jy kan vir hulle die waarheid bring, byvoorbeeld nou in Amerika, van die gevaar van ongebreidelde immigrante wat instroom, wat nie eers hulle agtergrond word nie eers getoets nie. Dit kan die grootste moordenaars en terroriste wees, miljoene van hulle wat nou ingekom het in hierdie afgelope jaar, paar jaar. Maar hulle sien nie, dis fout, daar is nie fout nie. Nee, dit moet so wees, want hulle het regte. En dit is asof die libdioote sy hele kop verkeerd begin gaan het. En ek het die idee, dit het baie erg so begin na die inspuitings tyd. Het hierdie mense wat boosheid in hulle gehad het, en is geen wonder die goed genoem booster nie, dit het hulle boosheid en dwaasheid en sotheid
geboost, versterk, want daar, jy kan nie met hulle meer redeneer nie. Dink aan hierdie barbaarse paradering van half naak mannetjies en wyfies in die strate, en nou in Kanada, hulle is poedelnakend in die strate, in die openbaar, en daar is kinders teenwoordig, en daar is 'n wet wat sê, dat jy jou nie mag ontbloot vir 'n kind nie. Die regering weier om hulle te vervolg, hulle kan nou maar so loop. Letterlik te hel met die kinders, hulle moet dit nou maar net vat. Toe ons nou vanmorgen die liedjie sing van al die kinders van ja, prys Jahwe, toe dink ek aan die arme kinders in die land, wat nou in hierdie smerige rioolput saamgesleep word. En hierdie goed gaan 'n lande tot 'n val bring, want dit het lande, ryke tot 'n val gebring, die Griekse ryk het tot 'n val gekom, en die Romeinse ryk het tot 'n val gekom, oor hierdie dekadente gedrag, oor homoseksualisme en al die ander goed, wat gebeur het, en wat nou, verskriklik in Amerika, Kanada en hierdie ander westerse lande toeneem. En ons sal niks aan dit kan doen nie. Ons sal net staan by Yeshua en met verwondering sien hoe hy hierdie hele spul gaan uitsort. Want hy gaan Satan gebruik om Satan aan te vat. Hy gaan dit so bewerk of so toelaat, dat die ene Satan die ander ene gaan vernietig, tot daar dan 'n kans vir sy kinders is op hierdie aarde, om op te kan staan, en hierdie versameling te doen, want dit gaan hier oor die versameling van die 12.000 uit elke stam van die huis van Israel. Ons moet hulle gaan uithaal uit Babylon uit, ons moet hulle inbring, en van hierdie maaltyd gee wat ons het. Dit is hoekom dit ook beskikbaar is op ons webwerf in Engels. En dit is ook in Duits beskikbaar. Die skakels is daar, en Hollands. Ek het nog nie ander skakels van Spaans en Frans en goed nie, maar daar is. Hulle sal hierdie woorde moet eet, want dit is die maaltyd wat hulle gaan vrymaak. En ek en jy gaan daar die engele wees wat dit aanbied en voorberei. Daar die jong manne wat in die huis was, hierdie, in hierdie verhaal, ons gaan die werk doen, van aanbied, en dis 'n groot, dis 'n wonderlike ding om te kan verwag, of te kan uitsien na, dat hy ons gaan gebruik daarvoor. Baie dankie. Amen.